Goeiedag liewe luisteraar, baie welkom by die Boekeman, ek is Nico Schamrel. Vandag gesels ek met Frits van Ryneveld, hy en Hentie van der Merwe is die nuwe eienaars van Evita se Perron in Darling, daar in die Wes-Noord-Kaap. Evita se Perron was eens bekend as die tuiste van ons geliefde Tannie Evita Bezuidenhout, ook ambassadeur van Papetti Kosweti, afgetree en steeds baie besig met die politiek. Maar ek wou meer weet by Frits, wat is aan die gang by Evita se Perron? Frits van Ryneveld, baie welkom by die Boekeman, is lekker om jou te ontmoet. Ja, baie dankie Nico, dis lekker om hier te wees. Dit lyk wonderlik, die weer is mos heerlik, dis mos ons geheime seisoen op die oomblik, so dit gaan goed, dankie. Ja, nee, dis goed. Frits, ek wil hier met ons so'n bietjie vertel, jy is nou die nuwe eienaars, jy en Hentie van der Merwe, die nuwe eienaars van die bekende Evita se Perron. Tannie Evita het so'n bietjie die tuig neergelê op 'n sekere manier, ek dink, en jy het nou oorgeneem. Wat op die oomblik doen jy met Evita se Perron? Nico, Evita se Perron sal altyd Tannie Evita se huis wees en sy tuis te wees, so definitief het ek en Hentie die Perron oorgeneem. Ons het Swartland Kitchen begin en 'n groot deel van die Perron waar ons beskuit en koekies bak op die perseel, maar Evita se Perron is nog 100% hierso die museum met museum nauseum wat Tannie Evita dit noem, wat baie van ons politieke geskiedenis huisves is hierso, die teater is hierso waar Tannie Evita Sondag kaktus praat, Tannie Evita praat kaktus. En dan is daar ook Pieter Dirk Uys wat saterdag, so elke tweede saterdag vertonings doen. Ons kafee is oop 6 dae week waar mense lekker tuisgemaakte pastye en so kan geniet. Boeressiek Park is daar wat mooi is. En dan Kossie Sikelela, ons restaurant, 'n bietjie meer 'n fynproewe restaurant wat ons saam met ons Sondag vertonings 'n 8-gang tasting menu aanbied. Ek weet nie, proe spyskaart, miskien ja. Gaan proe spyskaart in mooi Afrikaans. So bietjie meer verfyn, so cordon bleu, sal ek sê, nê? Ja, so iets. Ja. En vertel my van Darling Sweets. Julle vervaardig ook toffee en karamel, is ek reg? Darling Sweet, they can only be one. Darling Sweet is hier my en Hentie gestig in 2014 en een van ons hoofdoele was om werk te skep vir die dorp, maar ook om regte die beste oudtydse toffies en sagte karamels te maak. En tans het ons 10 gere toffies, onder andere Tannie Evita se classic toffie, maar ook ander toffies soos 'n rooibos chai, 'n bird's eye chili vir die mense wat van iets warmer hou, licorice toffie. En dan het ons sagte karamels. So, ek sê altyd 'n sagte karamel is vir 'n geduldige eter. 'n Toffee is vir 'n ongeduldige eter. Wat Ja, jy het baie veranderings aan die plek ook gebring, nê? Aan die Evita se Perron. Kyk, Swartland Kitchen het spasie nodig gehad, bakspasie nodig gehad. So ons het 'n deel van daai toegemaak, maar ons het die museum met 'n bietjie meer fokus aangepas. En ook Tannie Evita Bezuidenhout kamer. So in die teater is daar nou al die prentjies daarso het iets met Tannie Evita te doen wat nogal spesiaal is. Ek dink dis 'n lekker aanbieding wat ons doen. Ja, so julle vertonings is dan op Sondag. Hoe laat is dit? Ons vertonings is Sondag 12:00 stiptelik, 12 tot 1 en dan kan 'n mens besluit of hulle in die kafee wil bly en van ons tuisgemaakte pastye wil geniet of ons toebroodjies of hulle die 8-gang proesessie wil doen. Maar dit moet te bespreek op quicket.co.za. Fantasties. Dit moet nou maar wonderlik wees om in so 'n geskiedkundige plek te werk, jy weet. Nico, dis 'n voorreg, dis 'n groot uitdaging, jy weet, ek dink ons sit in ons land in 'n situasie wat ons self moet oppas, wat ons voel is belangrik. En Evita se Perron het ongelooflik baie geskiedenis. Dit was Darling se treinstasie gewees, maar ook, dis 'n teater in die platteland. Hier is verskriklik baie politieke geskiedenis. Jy weet, dinge wat
mens oor trots kan wees en dinge wat 'n mens definitief nie wil onthou nie, dinge wat sleg is in ons geskiedenis, maar is belangrik om te sien en bewus te wees daarvan. Ja, hoe reageer besoekers as hulle daar aankom en hulle weet, stap in, wat is hulle reaksie gewoonlik? Vir al jou toeriste, julle kry seker baie toeriste? Ons kry baie toeriste, Darling is 'n baie toeriste dorp, 'n baie deurryd dorp. Toeriste geniet die perron. Ek dink, hulle geniet dit vir verskillende redes, jy weet, dit vat iets van jou kindertyd terug, dit vat iets wat in jou ouma se huis was, dit is mooi goed op uitstalling, maar dit bring jy ook terug na 'n tydperk toe, 'n tydperk in ons landse geskiedenis, vir al die dae wat Tannie Evita begin het, en die aanvat van die nationale party regering, maar jy weet, deur humor en satire. Jy weet, Tannie Evita het 'n ongelooflike rol in ons land gespeel, en dit is belangrik om daai nalatenskap hier te hê. Ja, dis Afrikana, dis erfenis. Dit is erfenis, definitief. En jy skep ook deur hierdie hele Evita Perron heel wat werk aan jou plaaslike mense, aan al die darlings van Darling. En al die darlings van Darling, ons fokus om werk te skep, ons kafee, ons restaurant en dan ook Swartland Kitchen waar so 'n groep dames en 'n man het wat 5 dae week bak. Sê my, hoe ver is julle van die Kaap af? Ons is so 80 km van die Kaap af. Hoe is hulle naby? Ja, hier is baie mense wat op die dorp woon en dageliks wat in die Kaap werk, jy weet. Ja. Jy ry 40 minute tot 'n uur en jy sien die berg en jy sien koeie en jy sien blomme en jy sien plase. So dis mooi, dis 'n mooi pad. Mooi area. En natuurlik, julle blommetyd is in lente, dis September, Oktober. Ja, so ons begin nou, ons wag nou, so Augustus maand kom die varkore uit, en dan het ons veldblomme, September is het absoluut prachtig, so September, Oktober, en Februari lyk het weer soos die Vrystaat, en ja. Die winter, hierdie tyd van die jaar is het wonderlik groen, dis baie mooi. Ja, en daar is daar heel wat verblyfplekke in Darling? Ja, ons het lekker verblyf op die dorp, Darling Lodge, om een te noem, Toad Hall, daar is 'n hele paar lekker gasthuise, maar ook is ons 26 kilo's van ijzerfontein af, so dis om die draai. Ok, sê my Frits, ek wil weer terugkom na Evita se perron, die spyskaart, ek is doodnuuskierig om te weet, wat kan ek daar kry? Ek is myself baie lief vir kos, die wat ek so mooi rond is, wat het julle wat die gaste veral geniet? So op die kafee spyskaart het ons tuisgemaakte pastye, onder andere 'n bobotie pasty, ons doen lam pastye, ons het 'n veganistiese pasty, wat selfs ek van hou, wat baie lekker is, en dan bak ons eie sierdeeg brood, waar ons dan ook geroosterde toebroodjies aanbied, ja. En dan in kosie sekelela, wat ons 8-gang proesessies is, bietjie meer verfynde, Suid-Afrikaanse kos. Ja, jy weet, ons sit met 'n wonderlike geskiedenis van Afrikaanse kos, en ons sit met die geskiedenis van al die Maleise invloede, maar ook ons sit met die ongelooflike geskiedenis van kos, en geskiedenis van Afrika kos, jy weet, so correct, ja. Ons hoef nêrens terug te staan vir die wêreld, en dat is baie om trots te wees. Op die proespyskaart, spog ons met die pampoenkoekie, jy weet, as jy Afrikaans is en jy ken nie pampoenkoekie nie, is jy nie regtig Afrikaans nie, jy weet, so dis 'n wonderlike ding om te vier. Ja, het is so traditioneel, jy weet, en Tannie Evita het so baie van daar goed bekend gemaakt in die wêreld, hoor, baie mense het nie geweet wat 'n koeksister is, of 'n melktert, en ja, het baie van hulle geleer. Sy Nelson Mandela se eerste woorde toe hy die tronk het kom was dan Evita give me another cook sister. Exactly, absoluut. Sê vir my, het julle enige planne vir die toekoms? Wat is julle planne met Evita se perron? Kyk, ons het nou baie tyd spandeer om die perron op te knap, aandag te gee, en die aanbieding uit te bou, so ons het definitief planne. En ek dink bietjie planne wat bietjie organies gebeur. Ons sal seker een of ander tyd ander vertonings ook hê,
Maar tans het ons net Tannie Evita en Pieter Dirk huis vertonings. Ja, ja. Wel, dit is al klare wenner. Ja, dit hou ons lekker bezig. So natuurlik. Sê vir my, die mense wat het al kom, vra hulle baie uit oor ons politiek van destijds in ons plaaslike politiek. Jy weet, Nico, wat interessant is, ek en jy is al twee een bykie ouwer, so ons onthou dinge, ons onthou een tydperk, wat deesdae se kinders nie ken nie. Jy weet, hier kom verskrikkelijk baie mense, van alle nationaliteite hier so, en dan sien hulle hierdie tekens waarmee jy gekonfronteer word. Ja. Speelpark slechts vir blankes, jy weet, ja. non-Europeans, so, dis definitief iets wat baie jong mense vra, maar wat gaan hier aan, wat beteken dit? En dan die verduideliking van, dis hoe dit was, dit is hoe ons geleef het, dis wat die wette was van die tydperk. Ja. So daar is baie vraag, mense vra baie en mense vra baie, waar lewe Tannie Evita, as Tannie Evita hier allemaal of Tannie Evita lou sê? Ja, natuurlijk. Tans in die tas, maar sy sal sondag 12 uur op die verhoog. Voortop. Ek vind Evita se perron betrarig, soveel meer, het is eindelijk iets almost educational. Jy weet, jy kan baie gaan leer van die geskiedenis en van wat op die oomblik in ons land gebeur het en wat steeds gebeur en is een museum, dit is alles absoluut saam onder een dak en lekker kos. Ja, en dit sit ek een bykie ons eie situasie in ons land ook in perspektief. Jy weet, die mens denk altyd, die goeie ou daar, maar die goeie ou daar was nie noodwendig altyd net goed gewees. Precies. Goed gewees, nie, jy weet, ja. So dit is een baie interessante spasie om self hierdie te identificeer. Ons nodig een Australiese gast hier gehad, wat die hele dag in die museum deurgebring het. Hy het elke liewe ding gelees, want daar is ongelooflike communicatie en goeders in die versameling, wat baie interessant is. Ja, ach, dit is fantastisch. Ek sien baie uit, wanneer ek vir julle gaan kom keier, een of ander tyd, binnen die volgende 2 jaar. Ek is net ontzettend bezig, maar beslis binnen die volgende twee jaar sal ek een draaikie kom maak. Maar ek wil vir jou baie dankie sê Frits vir ons geselsie. Het was een voorreg om jou te ontmoet en ek wens julle regtig alles van die beste toe met Evita se perron. Ek hoop ook ek sal binnenkort met Evita of ten minste met Pieter Dirk Huis kan gesels. Maar alles van die beste en ek waardeer julle tyd, hoor. Hai, dankie Nico, dankie vir die geleentheid en julle ondersteuning, ons waardeer dit net so baie. Dit was dan Frits van Ryneveld wat met ons gesels het oor Evita se perron. Ek wens julle allemaal alles van die beste toe, tot volgende keer, en hopelik kan ons in die toekomst gesels met Pieter Dirk Huis of Tannie Evita. Mooi loop.